Ons gemeente se naam is Christen Sentrum AGS Elspark. Ons is deel van die Apostoliese Geloofssending van Suid-Afrika, die grootste en die oudste Pinksterkerk in die land. Ons probeer ons uiterste bes om so ver moontlik 'n tuiste vir almal te wees, 'n plek wat jy jou huis kan noem. Ek is Johan Klopper en saam met my vrou Jasmine is ons die hoofleraarspaar van hierdie pragtige gemeente. Ek nooi jou om ons te kom besoek. Stap in by een van ons oggenddienste wat gewoonlik om 9:00 op 'n sonoggend plaasvind en jy sal verras wees deur die vriendelikheid, die hartlikheid en die kwaliteit wat jy hier by ons kry. Blaai ook deur ons webtuiste om te sien wat ons gemeente bied en in watter opsigte ons vir jou van hulp kan wees. En dit sal so lekker wees om jou te verwelkom in een van ons dienste en ek sal so graag die lig, die lewe en die liefde van Jesus Christus met jou wil deel.